Hallo en welkom by hierdie voorraad en voorraadbestuur vir video vir kroë en restaurante. Kom ons meld aan by die program. En kom ons gaan na die agterkantoor. So eerstens, as jy iets per tot verkoop, met ander woorde, iets soos 'n klipdrift tot, word jou voorraad deur tot in die stelsel ingevoer. Afhangend van watter type optika jy gebruik, werk sommige mense op 29 tots, sommige mense werk op 28 tots, sommige mense werk op 30 tots. So basies as jy per tot verkoop, word ons voorraad per tot bestuur. As ons dus meer voorraad by hierdie klipdrift premium wil voeg, wat te klein is, en ons wil nog 'n bottel byvoeg, sou u 30 tots invoer as u 30 tots gebruik, en ons sou sê voeg by voorraad, daar sou nou 60 hiervan wees. Enige iets wat per bottel of blikkie of hele item is, die voorraad word net op daardie hele item bestuur. So met ander woorde, in hierdie geval het ons 'n 24 pak Heineken, 330 ml in voorraad. Wat in baie gevalle in kroë gebeur, is dat hulle dalk iets soos 'n brandewyn spesialiteit wil skep. So waar dit bestaan uit, dubbele brandewyn en 'n choke. Nou om dit te doen, wat jy moet doen, is dat jy 'n nuwe item moet byvoeg. Kom ons maak dit 'n brandewyn spesiaal. Weereens gebruik ek die tabletfunksie op sy pos met 'n muis bloot as gevolg van die video, maar normaalweg sou jy dit direk op die raakskerm van die stelsel doen. Kom ons maak dit 'n brandewyn spesiaal. Ons gaan sê dit is 'n pakitem, en ons gaan dit aan 'n olyfberg koppel, en ons gaan sê daar is 2 tots olyfberg hierin, in hierdie spesiale, en daar is ook 1 choke blikkie. So wat dit nou doen, is dat dit sy koste gaan neem van die items waaruit die brandewyn spesialiteit bestaan. Die verkoopprys, jy kan maak wat jy dan besluit. So kom ons sê ons maak dit 'n 45. Tik. En ons gaan hierdie item stoor en opdateer. Wat dus basies gebeur, is dat elke keer as ons 'n spesiale brandewyn verkoop, dit 2 olyfberg tots gaan aftrek, en dit gaan 1 choke blikkie aftrek. Dieselfde beginsel kan vir kos toegepas word, in die geval van, kom ons sê, 'n hamburger waar jy 'n broodjie en 'n paty het. Jy verkoop die hamburger en jy hou voorraad op die broodjie en die paty. Hierdie item kan dan ook net aan 'n aanrakieslys toegeken word. So as ons hier klik en ons sit dit in brandewyne, en ons het dit gestoor en opgedateer. En ons het na die verkoopspunt gegaan. En ons het na die spyskaart gegaan, en ons het brandewyn gegaan. Goed, daar is nou ons brandewyn spesiaal. En dit is basies dit. Dankie dat jy gekyk het.